Ek wil graag die gedagte van nuwe breinpatrone net weer benadruk. Jy weet, ons is so gewoond geraak om op 'n sekere manier te dink, hetsy negatief of positief. Positief is natuurlik goed en wonderlik, maar dis daai negatiewe manier van dink wat maak dat ons maklik in 'n groef beland. Dink aan 'n veldpaadjie wat jy elke dag op loop. Die veldpaadjie is al goed uitgetrap en dis bekend. Maar op 'n dag ontdek jy die voetpaadjie vat jou nie na waar jy regtig wil wees nie. Jy loop elke dag dieselfde paadjie, maar hy bring jou elke dag by 'n verkeerde plek uit. Dis dan wanneer jy nodig het om te besluit, ek het nodig om 'n ander paadjie uit te trap. Aanvanklik lyk dit moeilik. Die gras groei hoog. Die pad is nie duidelik nie, maar jy besluit om vorentoe te beur. Die eerste keer wat jy die pad loop, is dit moeilik, maar elke keer wat jy besluit om die paadjie weer aan te durf, word dit makliker en makliker, totdat daar uiteindelik 'n goed uitgetrapte paadjie is wat jy kan volg en jou kan uitbring waar jy graag wil wees. En dis hoe ons nuwe breinpatrone skep en nuwe gewoontes vorm.